Ons lees die oordeenking vir die 12de Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir vandag se oordeenking is stof. Die teksvers kom uit Psalm 103 vers 13 en 14. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou dit in gedagte dat ons stof is. Minderwaardigheid is vir baie van ons 'n wesenlike struikelblok in ons groei na geestelike volwassenheid. Soms word 'n mens verras wanneer jy 'n pragtige, suksesvolle persoon ontmoet en agterkom sy sukkel met 'n lae selfbeeld as gevolg van iets wat iemand in die verlede vir haar gesê en verkeerdelik laat glo het. Jy hoor, my graad 3 onderwyser het gesê ek is die lompste kind wat sy ken. Of my ouma het gereeld vir my gesê dat my sussie baie mooier as ek is. Dikwels agtervolg sulke onnadenkende aanmerkings 'n persoon lewenslank. Die dag wanneer ons besef dat alles wat ons is of het van God afkom, kan ons hom eers waarlik in vreugde en vryheid begin dien. Dan sien ons onsself soos ons werklik is, klein, nietig en self tot niks in staat nie. Maar ons sien ook God vir wie hy regtig is. Almagtig en soewerein, ewig, koning en skepper van die heelal. Wanneer ons dit besef, verstaan ons Deuteronomium 7 vers 7 se lieflike woorde. Die Here het jou nie lief gekry en gekies omdat jy groter was as die ander volke nie. Jy was die kleinste van almal. Hierdie besef laat enige sweempie hoogmoed of selfvoldaanheid of gedagte dat ons dalk uit verdienste raak gesien en uitgekies is, in die niet verdwyn. Ons word onvoorwaardelik aanvaar. Nie omdat ons die beste is nie, maar omdat hy ons liefhet. En dit is genoeg. Here, dankie dat ek goed genoeg is vir U, net soos ek is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.